Jackie Harde. Oep, daar is hy amper taart. Kom, ons probeer weer. Goeiemorgen, broer en sister. Het is lekker om so baie mense te sien vanmorgen. Dit is sommer aangenaam om, ek wil nie sê vol kerk nie, maar klomp vreemde gezichten ook. Met die doop wat plaasvind, kan ek gou hoor, waar is al ons bezoekers vanmorgen? Steek gou die hand op, daar sien ek, ek gaan nie vraag waar allemaal vandaan kom nie, maar, want dit is een hele klompie daar boop die galerij ook, maar baie welkom aan allemaal. Dit is een besonderse eredienst vanoggend. Ons gaan twee mense doop vanmorgen, en ek weet wat vanoggend in die kerkgebouw gaan gebeur, is die eerste keer in my 25 jaar in die bediening wat dit gebeur is om een ma en een babiekie saam te doop. Dit is een ongelooflike geleentheid. En dan gaan ons ook klaar, ons matriek, hier sit hulle hier voor ons wat nou morgen met eksamen begin. Ons gaan vir julle in gebed opdra aan die Here vanmorgen, en ook vir julle ietsie oorhandig, maar dit gaan nou na die diens gebeur, so julle moet nie nou weghardloop nie, en nou gaan leer nie, julle kan net nou gaan leer. Maar broer en sister, mag die Here dan ook vanmorgen, of ons met hom, een besonderse ontmoeting hê. Mag ons hier vandaan weggaan, weer opnieuw die betekenis van die doop verstaan, maar ook die betekenis van Godse liefde en genade op een nieuwe manier verstaan. Of nie een nieuwe manier, nie weer niet verstaan. Zodat ek en jy vanoggend met zekerheid uit hierdie kerkgebouw kan uitstap met die woordjie genade dalk in ons hart, om te weet, dit is maar wat veroorsaak het dat ons gered kan wees, dat ons kinders van die Here kan wees, omdat dit die genade van God alleen is wat dit veroorsaak het. Ja, baie welkom aan ons inwoners by Huis Teresa ook. Hoop allemaal daar, het ook een wonderlijke ontmoeting met die Here. Een besonderse welkom dan ook vir ons senior inwoners daar. Hy het die name van die persoon op ons voorbiddingslys, ek gaan dit nou nie weer herhaal nie, die geraas moet jy maar nog so bykie verdra. Die kerkse klankstelsel word die 5de November gediens, so dan gaan al die goede uitgeskakel word. So ek gaan net probeer stilstaan, maar lyk my as ek stilstaan, dan raas hy nie. Hy het die name daar, daar is niemand wat ons wil bijvoeg nie, so ons gaan vir 'n paar oomblikke stil word in gebed. Nie net vir voorbidding nie, vir mense nie, maar ook draai hier die eredienst op, dat die Here op so wyse dan ook ons vanmorgen ontmoet. Kom, ons word stil. Die belofte Vader wat Jesus gemaak het, toe hy uitgenooi het, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Here, die vermoeienis en laste wat ons steeds maar in hierdie wêreld moet dra, is so baie. Maar dankie vir die belofte van bemoediging, die belofte van rus, en die belofte van vertroosting ook, Here, waar dit nodig is. Daarom leef ons met hoop, met blydskap en met vreugde, ten spuite van dit wat ons lewe aan bande lê. Dis ons gebed vir elkeen wie se naam op hierdie voorbiddingslys staan. Maar ook ons gebed vanmôre, Vader, dat vir 'n ware ontmoeting tussen ons en U in hierdie erediens, dat ons hier vandaan sal weggaan, dan ook met hoop, met blymoedigheid en met vreugde. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Broer en suster, genade vir julle en vrede. Dit kom van God ons Vader, dit kom van die Here Jesus Christus, die opgestane Heerser. Dit kom van die Heilige Gees, wat hierdie waarheid aan my en jou hart kom openbaar. Ek gaan dan oorgaan tot die bediening van die sakrament van die doop, en ek wil vra dat Charlize en Nico, jy kan sommer saam met jou vrou kom, Charlize en Nico die Jong, julle hiervoor hier kan, ek gaan sommer vanmorgen by julle staan. Hier is so, hier recht voor my, die julle in die oog kan kyk, en wat 'n voorreg vandag vir my saam met julle twee, vooral vir jou Charlize, 'n wonderlike dag waar jy ook kan kom getuig van jou verhouding met die Here.
En ek gaan dan nou eers gou die formulier van die doop aan jou as volwassene voorhou. En dan daarna gaan ek nou nie die hele kinderformulier weer lees nie, maar net die belangrikste dan nou ook net uithaal. Broers, is er miskien net ook so van ons as gereformeerdes, wat natuurlijk die kinderdoop handhaaf, maar dan ook as iemand as wat as kind nie gedoop is nie, die volwassen doop ook handhaaf. Dis toch wat Handelinge sê, Handelinge 9, denk ek, as ek reg het, kom tot bekering en laat jou doop. Handelinge is 'n sendingboek. So daarom, wanneer die evangelie aan volwassenes ook verkondig word, en hulle nie gedoop is nie, dan doop ons ook volwassen mense, en jy kan volgend hierdie pad loop, Charlies, wat 'n wonderlike geleentheid. Ons word gedoop, omdat die Here 'n verbond van genade met ons en ons kinders gesluit het. Reeds vir Abraham, die vader van alle gelowiges, het die Here gesê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. In die Ou Testament het die Here die besnydenis en die paasmaal as teken gegee van sy verbond. Met ander woorde, die Here gesê, hier is 'n teken dat ek jou gekies het. Daarna het Christus gekom en hierdie verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk op 'n nuwe en finale wyse bevestig. As teken en waarborg hiervan het hy die doop en die nagmaal gegee. Die Here Jesus het voor sy hemelvaart aan sy disippels die opdrag gegee, hier kom hy, Matteus 28, gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disippels en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So het die Here hom verbind deur hierdie verbond om ons God te wees en ons te seën. Van ons word vereis dat ons hom in dankbaarheid sal dien en gehoorsaam wees. Die doop in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees beteken eenvoudig. Ons het as sondaars in die wêreld gekom en God kom maak ons nie. Ons het bietjie deurgetrap die laaste tyd, Charlies, as jy onthou. Dat die Here bevestig dat hy ons in sy verbond insluit en ons tot sy kinders aanneem. Die doop bevestig ook dat ons aan Christus, wat ons sonde deur sy bloed afgewas het, verbind word. Ons verbind ons nie eerste aan hom nie, hy verbind hom aan ons. En die doop dan ook 'n teken daarvan. Dat ons ou sondige lewe saam met hom aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is. Maar dat ons weer deur sy opstanding lewend gemaak word, sodat ons dan vir die sonde dood is, maar vir God lewe. Dat die doop 'n beseling is van die inlywing van die kerk. Met ander woorde, die doop verbind ons aan al die ander gelowiges saam. So dis 'n eenheidsgedagte ook dat God deur sy genade ons inlyf in die gemeenskap van gelowiges. En dat ons as gedooptes die Here dan uit dankbaarheid met ons hele wese moet lief hê, vertrou en dien. En dat die Here ons deur hierdie sakrament verseker dat hy deur sy Gees in ons woon en ons lewe dagliks so regeer dat ons so langer hoe meer sy beeld vertoon. Charlies, die doop mag alleen aan volwassenes bedien word as hulle die evangelie glo, belydenis doen van hulle sonde en van hulle geloof in Jesus Christus getuig. En daarom het ek en jy die tyd wat ons by mekaar was, al hierdie goed deurgetrap het, was dit jou belydenis, dan ook in my teenwoordigheid en dan ook in die teenwoordigheid van die hele gemeente vandag. Daarom mag jy dan vanoggend as 'n volwassene gedoop word, indien jy bely dat jy hom as verlosser aanneem en in hom glo. So dat almal kan hoor dat jy opreg in Jesus Christus glo en dat jy begeer om die doop te ontvang as teken en seël van jou inlywing as lewende lidmaat van Christus en in sy gemeente, moet jy dan eers alleen op die volgende vraag antwoord. Glo jy dat die leer soos in die Ou en Nuwe Testament en in die belydenisskrifte van die kerk vervat is? Onthou jy daai eerste by mekaar kom, het ons die goede deurgetrap? Ek gaan nie nou vra of jy dit kan onthou nie, want hulle kan dit ook nie onthou nie. Nederlandse geloofsbelydenis, Heidelbergse katechismus en die Dordtse leerreëls, dis ons kerkse belydenisskrifte. En dat dit die ware en volkome leer van die verlossing is saamgevat. En tweede, bely jy op grond van die woord dat God
van God, dat jy as sondaar in die wereld gekom het en onder die oordeel van God staan, maar dat jy deur geloof in Christus gered is en daarom as lidmaat van sy gemeente gedoop behoort te word. Ten derde, verklaar jy dat dit jou opregte voorneme is om in die Christelike lewe te volhard, die Here te dien en te bely voor mense en getrou aan die gemeente verbind te wees. Laastens, beloof jy dat jy vrywillig jou sal onderwerp aan die kerklike opsig en tig. Nou, dis 'n slegte ding dat ons maar vir mekaar kan sê. Hoor jy, ons maak foute, ons motiveer mekaar en daardeur ook sy koninkryk kan opbou. Charlies, wat is hardop jou antwoord? Goed, jylle kan maar omdraai ook en Charlies, dan kan jy vir my nader staan. Wat 'n wonderlike geleentheid om die Here se genade op 'n sigbare manier te kan ontvang as 'n bevestiging. Dat dit wat jy nou net geantwoord het, jy dit nooit sou kon gedoen het as dit nie was vir God se liefde en God se genade. En in die prediking gaan ons ook bietjie daaroor gesels vandag. Charlies, kom staan maar bietjie nader. Charlies de Jong, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Laat ons bietjie om af te vee. Kom ons bid hier saam, nie jou make-up heeltemal kom smash nie. Vader in die hemel, baie dankie dat ons ook vanmôre saam met Charlies en Nico op nuut iets van u genade kan sien. Deur 'n paar druppels water, Here, wat u aan haar kom bevestig het dat sy nooit nie eers vanoggend op hierdie vraag sou kon antwoord as u dit nie vir haar geskenk het nie. Geloof is 'n gawe uit u hand uit. Dis nie iets wat ons doen nie. Dis nie ons wat kan glo nie, Here. Dis u wat alleen vir ons in staat stel om hierdie wonderlike genade en liefde en verlossing van u vir onsself toe te eien. Ek bid dan vir haar, Here, saam met Nico, dat hulle hierdie wonderlike liefde wat u gegee het in hulle twee se lewe en saam met hulle seentjie ook sal uitleef. Daarom dra ek haar in besonder aan u op, Here, dat hierdie getuienis wat sy hier gelewer het, 'n getuienis moet wees en sal wees waar sy oral haar voete vind. Tussen haar familie, tussen haar vriende, oral waar sy gaan. Dat hulle sal kan sien, Here, dat sy vir Jesus ken en volgens sy wil lewe. Dit bid ons dan in die oorwinnende naam van Christus die Here met dankbaarheid. Amen. Goed, lyk amper die water was te veel, Charlies. En hoe sopnat is, maar dit is okay. Ons gaan net nou geluk wens, somme met een slag, en allemaal vir julle die kerkbestuur of Johan tenminste vir julle ook iets in die hand kom gee. Ek gaan nou nie weer die betekenis van die doop met julle doen nie, ons het dit nou klaar gedoen en die gemeente het dit gehoor. Maar nou Nico, kan jy nou ook betrokke wees meer hierby? Nou ons het nou net gehoor wat die doop is. Dan ek hierdie sakrament, kom ek miskien net dit sê, doop is 'n sakrament, dit sê iets van God. Nou ons het dit deurgetrap, 'n sakrament, die doop, sê niks van my geloof nie. Ons moet nie die fout maak om te dink dat die doop iets oor my geloof sê nie. Die doop sê iets van God se handeling, van God se liefde, sodat ek tot bekering kom. En nogal Markus 1 vers 4, as mens daardie teksgedeelte in die Grieks gaan lees, dan sê dit baie duidelik dat Johannes gedoop het tot vergifnis van sonde. Ek wil vra dat julle bely julle dat, hoewel julle seentjie dan ook as 'n sondaar in die wêreld ingekom het en onder die oordeel van God staan, hy nogtans aan Christus behoort en as lidmaat van sy gemeente gedoop moet word. Aanvaar julle die Bybel as die woord van God, aanvaar julle die leer van die kerk, hier kom hy weer, die belydenisskrifte soos dit verwoord is, as die ware en volkome leer van die verlossing. Beloof julle om hierdie seentjie en die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en te laat onderrig.
Wat is hardop beide van julle se antwoord? Ja, doen. Nou, voordat ons vir klein Joenko gaan doop, kry julle die geleentheid om aan die hand van die volgende paar vrae ook julle geloof te bely. So hier is ook 'n geloofsbelydenis wat julle twee gaan doen en ons gaan dit net nou saam met julle doen as 'n gemeente ook. Glo julle in God die Vader wat julle versorg, wat julle bewaar en wat julle liefhet? Glo julle in Jesus Christus wat vir julle sonde aan die kruis gesterf het? Glo julle in die Heilige Gees wat in julle woon en wat julle help en lei en rig om volkome aan die wil van God gehoorsaam te wees? Bely julle dat hoewel ons kinders dan as sondaars in die wêreld gekom het en onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en hy ook as lidmaat van die kerk gedoop moet word? Charlize en Nico, wat is weer hardop beide van julle se antwoord? Ja, dankie. Ek wil vra Nico dat jy namens julle gesinnetjie 'n kers aansteek. As maar net 'n teken daarvan dat julle hierdie lig van Christus gaan uitlewe. Dis net 'n simbool. Daar's geen magiese krag of iets hieraan verbonde nie. Daar sê, ons het net gevra het, waar's die rokers, gou vir 'n vuurhoutjie wat werk, maar toe die aansteker is Afrikaans, né? Nee. Nico, wat jy nou gedoen het, is op 'n sigbare manier julle twee se geloof dan ook bely het en gesê het, ons verbind ons hieraan. Broersitter, ek wil vra dat ons saam met Nico en Charlize dan ook ons geloof bely en ek vra dat jy opstaan en dit saam met my doen met die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here. Ek glo in die Heilige Gees, aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, daar waar die heiliges of die gelowiges bymekaar is. Die vergewing van sondes, dat ek uit die doodheid sal opstaan en dat ek vir ewig sal lewe. Amen. Ek kan maar weer sit. Ek wil dan nou vra dat klein Joenko vir ons ingebring sal word en dan oumas en oupas, julle kan almal hier voorkom staan. Dit is tog 'n groot dag vir julle ook saam met Nico en Charlize. En hy's trots op sy een tand wat al daar verskyn. Mooi foto. Gee hom maar vir hulle. Hallo, hallo. Goed, ek vraat allemaal maar omdraai en weer daai kant toe kyk. Broersitter, wat weer 'n wonderlike geleentheid. Toe Charlize gedoop is, die Here kom bevestig dat haar geloof dan niks anders is as op grond van die genade wat hy vir haar gegee het nie. As ons klein Joenko ook doop as deel van 'n verbondsgesin, dan sê die Here ook vir hom, ek skenk aan jou alles wat jy nodig het om van te lewe. Wat 'n wonderlike genade teken is dit nie. Die Here sê, ek gee vir jou alles. Water, gewone water, wat net simbool is van die bloed van Jesus Christus, wat klaar vir Joenko gevloei het. Dit is nie wonderlike gedagte nie. Kom staan maar nader. Tini en Talita, julle wil dan ook seker sien en bietjie nader staan. Wil jy voel? Dit is net water. Ok, is lekker koud, nee. Nog bietjie oe, nee, nog gaan ons keer. Joenko, Johannes, de Jong, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons bid eers saam. Onse Vader in die hemel, weer eens, hoe kan ons dankbaarheid in woorde uitdruk? U vra van ons om dankbaar te leef, omdat u die verbond van genade met ons en ons kinders gesluit het. Wat 'n wonderlike geleentheid vir oggend saam met Nico en Charlize en Joenko en saam met hulle ouers. Here, dat u op so 'n wyse kom bevestig hoe lief u ons het. Aan die kruis het u bloed gevloei. Dat daardie bloed
wat sonder sonde besmet was, ons kon reinig van alle ongerechtigheid, en dat u vanmôre op hierdie sigbare teken hierdie gerechtigheid vir 'n klein seentjie kan skenk. Hy moet dit net vat, en op grond van dit gaan sy geloof gebou word. Dis op u genade, Here, wat ons almal se geloof gebou is, mag ons vanoggend dit weer opnuut begryp en verstaan. Daarom bid ek, Here, vir hulle twee, Nico en Charlies, vir die opvoeding van die klein seentjie, mag hy dan ook, Here, weet, my toekoms is veilig in u hande, en mag hulle daaraan gehoorsaam wees om hierdie groot taak op hulle skouers met vleende vaandels te slaag. Bid vir die oumas en oupas ook, Here, wat 'n groot voorreg en seën is dit nie vir hulle ook nie. Ons bid dit dan vanmôre in die naam van Christus Jesus, ons Here, met dankbaarheid. Amen. Goed, Johan, waar is jy? Johan gaan vir julle 'n geskenkie kom gee. Ons begin eers by julle. Baie, baie geluk. Nico, baie geluk. Charlies, baie geluk. Eers die hande loskry. Dan sê, baie geluk. Talita en Tini. Jasper, baie geluk, en ek het jou naam vergeet. Annelies, baie, baie geluk. Julle mag hulle nie bederf nie, hoor. Julle kan maar gaan sit, en dan gaan ons nou lofliedere sing, broer en suster, en u moet uit die hart uit sing. Wat 'n wonderlike iets het ons beleef vanmôre van God se liefde en genade. So kom ons gaan oor tot lofprysing en aanbidding. U kan maar net op die skerm volg. Loof die Here omdat hy goed is. Dankie aanbiddingspan, julle kan maar kom. Efesiërs 2 vanaf vers 1 tot 10. My Bybel op bladsy 252. Baie bekende gedeelte. Deel van ons gemeente is 'n worsteling deur die jare. Die Efesiërbrief met ons visie en dit wat ons moet doen. Vers 1, julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld, en julle laat lei deur die vors van onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeër ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk aan barmhartigheid. Dink aan die doop vanmôre. Uit ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortreding saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam en saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Ons lees net tot daar. Miskien moet ek net sê, ek het nie 'n kindermoment vanoggend gehad nie. Ek hoop nie die kinders het nou gewag daarvoor nie, want dan sou ons erediens nou net heeltemal te lank gewees het vanoggend. Maar ek begin vanoggend met 'n storie. Waar is die kinders? Sodat ek sommer by julle steek gou julle hande op. Julle hou mos van stories, né? Kan ek gou 'n storie vertel wat dink ons almal se aandag gaan trek vanoggend? So julle moet gou met oorgawe en met gou luister na hierdie storie. 'n Koning. 'n Koning het baie amptenare gehad. En buite sy paleis, binne die strate, was daar kinders. Jy kan maar net die volgende slide net vir my oorsit die tema, dankie. Hy kan maar net daar bly die hele tyd.
was dat klomp kinders, kom ons noem hulle vanmôre straatkinders. En ek noem dit met alle respek. Ek wil glad nie neerhalend daaroor praat nie, want daar is kinders in die lewe wat 'n lewe uit die strate uitmaak. Ek gebruik vanmôre met julle die beeld. En hy het hierdie koning het gesien, maar ek wil vir al hierdie kinders wil ek 'n beter kans in die lewe gee. En hy stuur toe al sy amptenare uit en hy sê, gaan haal hierdie kinders. Bring hulle hier na my paleis toe. Ek het 'n verskriklike groot paleis. Ek het plek vir hulle. Hulle kan hierna toe kom. Ek sal vir hulle sorg. Maar toe die waans uitgaan, was hierdie kinders nou baie skepties. Want hulle vertrou nie hierdie waans nie. Hulle vertrou nie hierdie amptenare van die koning nie. En wat het, net 'n paar klim op, want die ander het gesê, saam met 'n vreemde ou, sal ek definitief nie gaan nie. Saam met iemand wat ek nie ken nie, sal ek regtig nie gaan nie. En jy moet nou self vanmôre die boodskap begin bou ook op na die storie, die wonderlike verhaal van Jesus Christus se verlossing, dat jy dalk by hierdie verhaal dalk vanmôre kan aanklank vind. En toe vat hy hulle paleis toe, hy trek hulle aan, maak hulle netjies, hy was vir hulle, hy gee vir hulle elkeen 'n kamer om in te bly en hy het al hierdie kinders onvoorwaardelik aangeneem as sy eie mens, as sy eie kinders. Is dit nie wat met die doop gebeur nie? Dat Jesus sê, hier is my genade, jy verdien dit nie. Ek kom haal jou. Ek kom neem jou aan as my eie kind, sonder dat jy enige iets gedoen het. En dis die rede hoekom hierdie koning ook hierdie kinders gaan haal het. Die vraag is ons van, maar hoekom gaan haal hy hulle? Was dit mooi kinders? Was dit kinders met mooi maniere? Inteendeel, broers, dit was kinders wat nie 'n lewe gehad het nie. Dis kinders wat gehoop het iemand sien hulle raak. Kinders wat gehoop het dat hulle iewers 'n nuwe blyplek kan kry. Dat hulle iewers waarde aan hulle lewe kan kom toevoeg. So hulle het niks verdien vir hierdie weldaad van die koning nie. En die koning se daad kom en hy kom verander hierdie klompie kinders se lewe. Hy maak van hulle straatkinders, kom maak hy koningskinders. Dis die evangelie van Jesus. Dat God uit genade van straatkinders koningskinders kom maak, broers en susters. Nou beteken dit, hierdie kinders het 'n nuwe lewe. Aangenome kinders binne die koningshuis, hulle is nou skoon, hulle is onderworpe aan liefde, hulle is onderworpe aan die beste omgee wat daar vir hulle is. Hulle ontvang ongekende liefde. Liefde wat ek en jy nie vanmôre in woorde kan omskryf nie, broers en susters. En daar word nie eers een van hulle verwag om hulle lewe eers in orde te kry voordat hulle deel van hierdie koningshuis kan wees nie. Hoor u dit? Het God van jou gevra? Het God vanmôre sal hy van klein Johenko verwag om eers sy lewe in orde te kry? Of ek en jy, broers, het ons lewe in orde te kry voordat hy sy genade aan my kom betoon? Nee. Die doop sê vanmôre vir ons, voordat jy kon kies, kon vra, het ek jou skuld gedra. Voordat jy enigsins my kon ken, het ek jou al geken in jou moederskoot, voordat jy gebore is. Jy kan net ontvang dit wat ek vir jou gegee het. En uit genade uitkom hierdie koning. En hy gaan haal die straatkinders. En hy sê, kom na my toe. Ek gee vir jou alles om van te lewe. Wat gebeur met hierdie kinders? Hulle ondergaan 'n identiteitsverandering van straatkinders na koningskinders. Hulle kry, kom ons sê dit met alle respek, dalk maniere. Hulle gedrag word verander. Hulle lewensuitkyk word verander. Hulle begin nou soos die koning optree, want hulle leer by hom. Hulle sien wie hy is. Hulle begin sy gedrag aanleer. En dan, broers, het bemaak hierdie koning ook sy koninkryk aan hierdie kinders. Ek het nou nie vanmôre die ou of die gewone formulier vir die doop wat ek gewoonlik gebruik hanteer nie, maar u sal onthou wat daarin staan. Wat gee God uit genade uit vir 'n verbondskind? Hy bemaak alreeds sy erfporsie van ewigheid aan daardie kinders. En dit gebeur met die, in hierdie storie van die koning kom bemaak hy aan hierdie kinders wat niks verdien het nie, wat uit die strate uitkom, wat sondig is, wat se gedrag nie ooreenkomstig die koning se wil is nie, kom maak hy van hulle koningskinders. Hulle word geleer. Hulle groei.
en hulle word deel van een familie. Is het nie wonderlik dat klein Johenko ook vanmorgen en Charlies by hierdie familie van gelowiges ingetrek word, nie omdat hulle dit verdien nie, maar omdat God dit kies. Omdat God se genade dit vir ons kom gee. Hierdie verhaal, broer en sister, is die verhaal van God. Is die verhaal van God se genade en God se liefde. Dis my en jou verhaal. Hy is ook die koning waarvan in hierdie verhaal gepraat word. Die koning wat aan my en jou die beste guns ooit kon bewys het om ons van sonde vry te spreek sonder dat ons daarvoor gevra het. En hy kom gee vir my en vir jou. Ek wil nie eers die woord goeie gebruik nie, want dit sal onderbeklemd en hy gee vir jou die beste. Hy gee vir jou alles. Hy gee vir jou lewe. Hy gee vir jou koninkryk. Hy gee vir jou 'n feestmaal. Dis wat God in die doop, in die sakrament van die heilige doop vir my en vir jou kom aanbied. En daarom moet ek en jy vandag weet, nie een van ons kan dit verdien nie, broers en susters. Daar's soveel mense in hierdie lewe wat dink ek moet presteer sodat ek in aanmerking kan kom vir hierdie genade daad van God. Jy hoef niks te doen nie. Jy kan maar net kom. Dis daar, dis vir jou, dis die liefde van Jesus Christus, dis die God wat ons aandien. Hoor wat sê vers 10, in Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade. En daarom het God van ons wat in die straat was, 'n nuwe ID-boekie kom gee. As jy jou ID-boekie oopmaak, ons het dit baie met disipelskap gedoen, jou ID-boekie oopmaak, wat staan binnenkant? Piet Pompies staan binnenkant. Maar as jy nou jou geestelike ID-boek oopmaak, dan staan daar binnen kinders van die Here. Nie meer sondaar nie. Daar staan nou ons is sy kinders. Dood as gevolg van julle oortredinge het daar gestaan. Nou is julle lewend. Julle is nou burgers en julle sal onthou ek het so klompie maande terug uit Efesiërs 2 uit net vanaf vers 19 het ek vir die boodskap gebring oor burgerskap. Wat beteken dit om deel om 'n burger van Suid-Afrika te wees? Al die voorregte, onthou julle dit? Onthou julle dit? Moet ons dit oordoen? En hier sê ons is burgers van 'n koninkryk met 'n klomp voorregte. Nou het ons hoop. Dis wat binne in ons ID-boek staan. En dan lees ons in vers 4 tot 5 hierdie woorde. Maar God is ryk aan barmhartigheid. Ek weet, jy moet dit sien, as jy dalk vanoggend jouself nog dalk sien, en ek hoop nie dit is so nie. Sien, ek leef iewers in die strate met geen hoop nie. Ek het niks voeding nie. Ek het nie klere nie. Geestelik gesproke, dan moet jy dit nou hoor. God is ryk aan barmhartigheid en het jou innig lief. Deur sy groot liefde het hy jou wat dood was, as gevolg van jou sonde, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is jy gered. Wil jy dit vat vanmôre? Wil jy dit hoor vanmôre? Uit genade is jy gered. Wat beteken dit? Vrygekoop deur die bloed van die Here Jesus Christus. Daar's geen ander daad wat jou van 'n straatkind na koningskind kom maak as die vryspraak van sonde uit genade deur die liefde van Jesus Christus nie. Dat jy 'n burger kan wees nie. Maar nou, broers en susters, as jy vanoggend plek soek om te behoort, dan sê Jesus vir jou, jy kan maar aan my behoort. Ek het jou gekoop. Ek het betaal, nie met geld nie. Ek het met my lewe betaal. Dis wat ek en jy vanmôre moet hoor. Dis wat die doop vanmôre vir my en vir jou wil kom sê. Ek het betaal. Jy's myne. Jy's my kind. Ek gee vir jou die erfporsie. Ek kom bevestig vanmôre vir jou. Ek bemaak die ewige koninkryk aan jou. Natuurlik moet geloof bykom, broer en suster. Dis nie 'n algemene ding wat jy nou moet vat en sê, weet jy, nou sterf Jesus of nou is Jesus 'n verlossing vir almal nie. Ons weet dit is nie so nie, maar juis het ek en jy nou vrye toegang tot God. En dis hoekom vers 8 dan sê, hoor vers 8, julle is uit genade gered, maar nou kom die ander deel by. Jy kan nie hierdie vers net halfpad lees nie. Gered deur geloof. Jy moet dit glo.
Je kan niet vermoorden dit net sê, oei, Jesus sterf aan die kruis, nou is alles happy go lucky nie. Nou word ek gered nie, want Jesus het aan die kruis gesterf nie. Vers 8 sê, deur geloof, so hierdie redding kom nie uit jouself nie, dis 'n gawe van God, en as jy net verder gaan lees, dan staan daar ook dat geloof 'n gawe van die Heilige Gees is. Maar nou moet ons onthou, broer en sister, kom ek help jy gou vanmôre weer. Jesus sterf aan die kruis, Johannes 3:16, sodat hy die wêreld lief gehad, maar sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Wat moet in hierdie erediens gebeur ook vanmôre? Ek en jy moet hoor dat Jesus jou lief het, dat hy aan die kruis vir jou gesterf het, dat hy die erfporsie vir jou aanbied, maar jy moet ook hoor dat dit alleen die Heilige Gees se werking is, wat hierdie waarheid so aan jou hart sal openbaar, dat ek en jy dit in geloof vir ons kan toeëien, is die mooi woord. Daarom kan ek en jy, soos Johannes Calvin gesê het, met bedelaars hande voor God kom staan, en net ontvang. Moenie iets probeer doen nie. Moenie iets probeer doen nie. 'N kollega van my vertel van in 'n gemeente waar 'n ouderling op die vraag geantwoord het, wat is my aandeel in God se verlossing? En die ouderling het geantwoord 50% en Jesus in 50%. Toe sê die dominee vir hom, nee, 100% is God se aandeel. Jy het niks daaraan nie. Daarom, broer en suster, is dit nie vanmôre wonderlik dat God hierdie genade 100% vanoggend vir 'n klein seentjie en sy ma kon aanbied weer en sê dit is wat ek vir jou kom gee. Kom ontvang dit net, soos hierdie straatkinders is net gaan oplaai. Hulle het nie gaan soek om te kyk waar hulle kan behoort nie. Hulle het nie uitgevra, hulle het nie geweet nie, hulle het nie die koning geken nie, maar die koning het voordat hulle hom kon ken, het hy uitgegaan en aan hulle 'n nuwe lewe, 'n nuwe karakter, 'n nuwe identiteit kom gee. Maar nou stop baie mense hier, broer en suster, en hulle sê hulle, right, Jesus sterf vir my aan die kruis, ek is fyn. Mag ek vanoggend maar op 'n ligter noot vir u vra, so wat? As Jesus dan aan die kruis vir jou gesterf het, druk jy 'n punt? Ons kan nie. Want ek moet dit glo. En as ek dit glo, dan wil God my lei op die punt van verantwoordelikheid en ook verantwoordbaarheid met sy woord, met sy genade en met sy liefde. Hoor wat staan in vers 10. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Afgelope sinode sitting, Johan wat saam met my was, sal dit beklemtoon. Dat een van die goed wat ons mee uitgestap het, wat ons mekaar sê, wat is die karretjie waarmee die Noord-Kaap sinode moet ry? Dan was hierdie karretjie juist dat ons vanuit die genade en liefde van God gesê het, ons as kerk het 'n roeping. En die roeping is om hierdie liefde te leef. As die kerk dit nie doen nie, as ons as gelowiges dit nie gaan leef nie, broer en suster, kan ons maar die kerk se deur toemaak. Want dan het ons geen bestaansreg, wil ek amper sê nie. Het ons geen bestaansdoel as ons nie daarin kan slaag nie. Want dan gaan ons aanhou leef soos straatkinders, met geen doel, met geen uitsig nie, met geen nuwe identiteit nie. Maar ek en jy wil soms maar vasgevang bly in die ou lewe. Efesiërs sê, julle was dood. Julle is nie meer dood nie. Die kerk is nie meer 'n klomp dooie mense wat daar sit en maar net elke Sondag kom kyk dat ons hulle darm so 'n bietjie aan die lewe moet kry nie. Ons lewe. Ons lewe in die Here Jesus Christus. Maar hoe wil ek en jy lewe, broer en suster? Verskoon maar as ek vanoggend al bietjie regheid ook is wat ons geestelike lewe betref, wil ek en jy in die afblikke lewe. Ons wil die gemorskos gaan uithaal. Ons wil die stinkende kos in die asblikke gaan uithaal, want dis waarvan ek belewe. Van hierdie ou bietjie, van hierdie bietjie, terwyl die Here vir ons wil sê, hier's my woord. Ek
is bij jullie, ek is met jullie. Ek geef jullie ten volle wat jullie wil hê om van te leven. Waarom wil jij met geestelijke gemorskels tevreden wees? Is dit niet al hoe kom ons leven lyk? Soos dit lyk nie. Terwijl die Bijbel vir ons sê, hoe moet ons wat nou vrygekoop is, uit genade, uit die liefde van Christus, sê vers 10, ons moet ons wy aan die goeie dade. Kom, ons begin somme, ek gaan vir die paar net uithaal, broer en sitter. Daar is duisende in die Bijbel wat vir ons help. Matteus 5, onthou hier die kinderdienst 2 sondag terug. Julle moet sout vir die aarde wees. Julle moet lig vir die aarde wees. Partykeer is die kerkse smaak wat hy na buiten toe gee nie lekker nie. Is nie soet nie. Het gee nie smaak nie. Het laat partykeer 'n wrang smaak agter my gedrag, jou gedrag, die kerkse gedrag. Die feit dat ons nie ons roeping nakom nie. Wat se vrugte is daar? Liefde. As ons nie daarby uitkom nie, broer en sister, het die kerk ook geen betekenis en geen doel nie. Ons is 'n kanaal. Hartswater is bekend vir sy kanaal. En die kanaal waar die lewende water moet vloei, is die kerk van die Here Jesus Christus. So kan ons aangaan. Ek is saam met Jesus gesterf, maar nou lewe ek. En daarom sluit af, broer en sister. God wil jou vanmôre kom motiveer. En herinner aan sy liefde. Wat die inspirasie is vir ons toekoms. As jy toelaat dat iets anders ter jou gaan inspireer, is dit 'n afdraaipaadjie. Ons inspirasie in die kerk lê in Christus Jesus se genade. Mag ons weer die betekenis wat in die doop so sterk na vore kom, vanmôre hoor. Kom vat. Dis wie ons is. Dis wat die kerk is en moet wees. En daarom sê Efesiërs 2 vers 1, julle was dood, julle lewenswyse is nie meer dit nie. Kom ons bely. Kom ons staan vas op ons kerkse belydenis. Dat ons glo in Vader, Seun en Heilige Gees. En ons gaan nie, en ons gaan leef 'n skynlewe daar buite nie, maar ons gaan leef dien ooreenkomstig die identiteit en die karakter wat God vir my en vir jou uit genade en gratis kom skenk het. Mag die koning van ons kerk, Jesus die hoof van ons kerk, vir my en vir jou daartoe inspireer. Amen. Ek gee vir jou 'n paar oomblikke van stilte, om net 'n bietjie te kou aan dit wat jy so pas gehoor het. Hemelvader, baie dankie vir u genade, vir die onverdiende guns alleen. Daardeur kan ons lewe. Help ons, Here, om met hierdie geskenk wat u vir ons gegee het, verantwoordbaar te lewe. En laat ons die diepe betekenis en waarde daarvan opnuut besef. Ons vra, Here, dat ons lewe 'n lewe sal wees van goeie dade en liefde. Ek vra vanmôre saam met almal hier teenwoordig, Here, gee ons elke dag die insig en krag om volgens hierdie liefde te leef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.